Hallo maats en welkom terug bij vakantie op die plas. Vandaag is ons bij dag 2 en ons gaan sommer nog baie lekker saam kuier. Ons gaan leer nog oor die Here Jesus en stories hoor en saam sing. Ek hoop julle is opgewonde. Nou maats. Wat maak so? Dit klink of iemand bezig is om iets te eet. Hoor jylle? Wacht een bietjie. Het jylle al vir van die voelverskrikker gesien vandag? My jylle is hier aan sy stok wat hier is. En het klink of die klank hier aan die hoek uitkom. Hier onder die tafeldoek. Het klink soos Fanny, maatjies. Maar weet jylle wat? Hy sien ons nie. Hy dink nie ons is hier. Kom ons maak hom bietjie skrik vir ons mag. Is jylle reg? Ek gaan tel 1, 2, 3 en dan gaan ek die tafeldoek afruk. En dan help jylle vir my om vir Fanny skrik te maak. Is jylle reg? 1 2 Dit is Fanny, maat! Ons is reg! Hoe maak jy nou voelverskrikker skrik en werk nie so nie? Maar Fanny, wat maak jy? Dit klink soos 'n beer daaronder. Ek het my broodjie skool toe of na die vakantie Bybelskool gebring, maar toe is ek bang my maatjies word te honger en raak lus van my broodjie toe besluit ek wil nie wegkruip. Ek wys maar jou broodjie. Lekker broekie. Dit lyk nou lekker broekie, kan ek een happie kry? Ek kan een klein happie kry. Nee, een klein happie. Dit is een lekker broekie, Fanny. Maar Fanny, weet jy, waarvan denk jy maak hulle brood? Waarvan maak hulle brood? Van broodkrammels, jong. Hulle plak een paar broodkrammels met superglue vast. Denk jy so? Maar waar kry hulle die broodkrammels? Dit is nou een moeilike vraag. Man, hulle maak brood van katoen, daai goeders, ja. Amper daar, maar dis, hulle vat so'n plankie uit, so'n lang stingelkie, en dan die klomp saaikies boe. Nou, waarom maak hulle katoen dan? Nee, katoen gebruik hulle om jou kleren te maak. Oh, dis katoen. Soos hierdie kleren, dis katoen. Maar hulle gaan nie katoen gebruik om brood te maak. Hulle gebruik een ander plankie. Denk gou gou mooi wat sy plankie sien jy nog hier op die plaas. Een mielie! Hulle maak het van mielies! Hulle kan per ty keer mielies gebruik, maar hierdie brood, hulle gebruik iets anders om regte brood te maak. Wat maak hulle? Ha? Wacht, ek het hom! Hy is een slaafse woord! Hulle maak hom van een koning! Een koning? Ja, hulle maak brood van een koning. Fanny, jy is amper daar, maar dis nie een koning nie. Maar dit klink soos koring. Dit klink soos koning. Dis koring! Daai ding wat hulle brood van maak. Koring! Jy is reg, Fanny. Nou maats, hulle vat die koring en dan stroop hulle dit met een groot strooper. Dan vat hulle dit aan die maler toe en dan moet die maler dit maal en dan word het meel en dan bak ons een broodjie van die meel. Ek ken nie my maaltafel so goed nie. Toe maar, dis een maler, nie een maaltafel. Oh! Misschien ken die maaikies hulle maler tafel. Ok, maar weet jy wat nee, Fanny? Ja? Die voelkies hou ook van koring. Wacht! Kan ek hulle skrik maak? Laat ons net gauw vir die maaikies verduidelik. Die voelkies sien die boerse koring lande. En dan wil hulle ook die koring eet. Die vuil goed! As die voelkies al die koring eet, dan het ons die koring om brood mee te maak nie. Dit is ek die brood vir die pensie van my. Maar dan gaan ons magies honger wees. Oh, dit is een groot probleem. So Fanny, vandag, as ons op die koringplaas kuier, ja, het ons jou hulp nodig. Sal jy ons help? Ek kan die vol verjaag, geef my my stok, man. Jy moet net pas op vir die maaikies, nee? Moet net die maaikies seer maak. Ek wil nie die maaikies bang maakie. So kom, ons gaan jaag die vol. Gaan jy my saamvang? Ja, kom, daar is baie vols, kom. Ek gaan gauw vir Fanny help, dan gaan jaag ons al die volkies weg. Jy weg! Bye, maaikies! Bye! Kom! Sjoe! Sjoe! Sjoe jylle vieselike goeders! Kom! Hallo maats, het is lekker om vandag week weer by julle te kan kuier en som julle kan gesels oor die Ek is name van Jesus. Nou gister het Jonita vir julle vertel van Ek is die goeie herder.
Nou, vandag ons kyk nou, ek is die brood van die lewe en ek is die lig van die wêreld. Nou, maar in die Bybelse tyd het elke gesin, elke familie 'n stukkie grond gehad. Nou, hierdie grond het hulle koring geplant, genoeg koring om vir hulle se gesin, familietjie te voorsien van brood. Nou maats, Oktober en November was saai tyd gewees, dan het hulle die saad gesaai en diep in die grond in geploeg. En dan het hulle hierdie saad ontkiem. En mooi koringare het dan gegroei. Nou Mei, Junie was het oestyd gewees. Dan het hulle gekom met sekels en hierdie koringare geoes. Dan vat hulle hierdie koringare en hulle gooi dit op die dorsvloer uit. Op die dorsvloer kof hulle kapperd met stokke of dan kom osse wat oor hierdie koring loop. En dan die doel van om dit te dors is om die koring los te maak, die koring korreltjies los te maak van die doppies en die stingels. So nou is dit nou lekker los, nou moet dit geskei word. Die koring moet geskei word van die kaf. Die kaf is die koring se doppies en se stingels. So dat hierdie koring gevat is in die lug en gegooi, dan val die koring op die grond en die doppies en stingels waai weg. En dan vat dan hierdie koring en berg in kleipotte. En dan gebruik jy dit as dit nodig het om brood te bak. Nou brood was hulle stapelvoedsel gewees, het elke dag brood geëet. So hulle moes genoeg koring gehad het om vir die hele jaar elke dag 'n broodjie te kan bak vir hulle familie. Nou hulle het geweet hoe belangrik is om God te vertrou vir 'n goeie oes. So elke jaar as hulle klaar geoes het, dan hulle oesfees gehou. By hierdie oesfees het hulle vir die Here dankie gesê vir die vir hulle goeie oes. En dat hulle eerste deel van hulle van hulle oes het hulle vir die Here gebring. Maar eendag stap Jesus na die oorkant van die see van Galilea toe op die berg en hy gaan sit daarsom. En daar volg 'n groot skare mense om sy disippels. En Jesus sien dit word laat en hy weet die mense gaan honger word en hy vra vir Filippus. Filippus, waar kan ons brood koop vir al hierdie mense? En Filippus dink, "Joggos, hier's 5000 mans." En nog vrouwens en kinders, soos makkelijk 10,000-15,000 mense. Hy denk, waar gaan ons so baie brood kry? Hy sê vir die Here, nee Here, ons het nie genoeg geld vir die mense brood te koop nie. Ek weet nie waar ons moet brood gaan kry vir al hierdie duisende mense nie. En die disippels het begin bekommerd raak, maar Jesus het geweet, hy het 'n plan gehad. Die klimaas, daar kom toe 'n seentjie. Nou hierdie seentjie se mamma is van padkos ingepak. So hy het vas het van 5 broodjies en 2 visse in sy kosblikkie gepak. En hy bring toe vir Andreas, hy sê vir Andreas, hierdie kos kan jylle maar kry vir die mense te gee. En Andreas het hierdie 5 broodjies en 2 visse vir Jesus. En Jesus sê vir sy disippels dat al die mense op die grond sit, op die gras gaan sit. En hy vat hierdie kosies, die 5 broodjies en 2 visse en hy sê vir God dankie daarvoor. En hy begin daardie broodjies en visse te breek vir die mense uit die deel. Weet julle maats, daardie mense het hulle magies versadig geëet, propvol geëet. En weet julle wat? Na die tyd het nog 12 mandjies oorskiet kos oorgebly. Ja, dis al groot vir my werk, nê. 12 mandjies oorgebly. Nou Jesus het begin met 5 broodjies en 2 visse wat hy gebreek en gedank vir het. Dit was 'n groot vir my werk gewees. En weet julle maats, die volgende dag toe kom dieselfde mense, dieselfde skare weer agter Jesus aan om die wonders en tekens wat hy gedoen het. En Jesus sê vir hulle, ek het hier toe gekom om vir julle kos, vir mense kos te kom gee nie. Nee, al het hulle gister magies versorg het, was hulle weer vandag honger gewees. En Jesus sê toe, hy wou hê, hulle moes verstaan. Hulle het nie net 'n behoefte gehad aan kos nie, maar het behoefte gehad om van hulle sondes verlos en vergewe te word. Ons is in Johannes 6 vers 35. En Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe, wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie, en wie in my glo, sal nooit dors kry nie. Ook in vers 51, ek is die brood van die lewe, wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid. Maar hierdie mense lekker verstaan nie. Hoe kan Jesus sê hy is brood? Hy het nie lekker verstaan nie. Ek moet sy liggaam ons eet nie. Maar weet julle maats wat? Jesus het eintlik bedoel, hy gaan sy liggaam gee aan die kruis. Daar in die kruis gaan hy vasgespijker word.
en te betaal vir die mense sondes, sodat hulle sondes vergewe kan word. Elke wat in hom glo, sê Jesus wat hom in hulle lewe innooi, het die ewige lewe. Nou maat, jy kry twee soorte honger. Die eerste honger is 'n honger na kos. Nou as jou maag so grom en jy voel ek moet nou iets eet, my maag is so heeltemal honger. Dis 'n honger na kos. En weet julle maat, ons moet elke dag eet, nê? Al ons nie dat ons in die lewe kan bly. Maar weet julle wat? Daar's nog 'n tweede honger ook. 'N Honger in ons hartjie, 'n honger na Jesus, 'n honger na die ewige lewe, 'n honger na vrede, 'n honger om vergewe te word van ons sondes. En maat, net Jesus kan jou sondes vergewe. Net hy kan vir ewige lewe gee. Net hy kan vir jou vrede in jou hart kom gee. God het sy seun Jesus gestuur na die aarde toe omdat hy so lief is vir jou. Toe stuur hy sy seun om vir jou sondes te kom betaal aan die kruis. Johannes 6 vers 47 tot 48 sê vir ons: Voorwaar, voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, het die ewige lewe. Ek is die brood van die lewe. Nou maat, het jy al vir Jesus in jou lewe ingenooi? Het jy al hom gevra om daardie honger in jou hart te kom stil maak? Het jy al gevra om jou sondes te vergewe en vir die ewige lewe te kom gee? Of is jy nog honger in jou hart? Is daar nog 'n gaatjie, nog 'n plek in jou hart wat honger na Jesus, wat honger na vergifnis, wat 'n honger is? Het jy al vir Jesus in jou lewe ingenooi, liewe maat? Dan ons ook kyk vir Jesus het vir die mense gesê, ek is die lig van die wêreld. Ons nou kyk na ek is die brood van die lewe en ook ek is die lig van die wêreld. Johannes 8 vers 12 sê Jesus vir die skare mense. En Jesus het weer met hulle gespreek en vir hulle gesê, ek is die lig van die wêreld. Wie my volg, sal sekerlik nie duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Maar net nou Jesus gesê het, hy is die lig van die wêreld. Toe ontmoet hy 'n man wat blind was van geboorte af. Sjoe, dit moet erg wees. Hierdie man kon niks sien nie. Dit is elke dag donker rondom hom gewees. Maak jy oogies gou styf toe? Maar sit jou handjies in jou oë so. Sit jou handjies in jou oë, maak jou oogies styf toe. Weet julle wat? Daardie man het elke dag so gekyk. Hy kon niks sien nie. Dit was donker gewees. En Jesus sê toe vir hom, Jesus sê toe weer, ek is die lig van die wêreld. En hy spoeg in die grond, en hy maak modder van sy spoeg in die grond. En hy vat hierdie modder en sit dit op die man se oë. Altoe oë, mooi plak hierdie modder op. En hy sê vir die man, gaan was jou in die pad van Siloam. En hierdie man, ek dink hy het seker amper dalk gehardloop na die pad toe, want daar's 'n kans dat hy kon sien. Hy het hoe bly en opgewonde was hy, daar's 'n kans dat ek weer kan sien. En hy het vrag hierdie pad toe gegaan. Ek dink hy het amper gehardloop na hierdie pad toe. En daar het hy sy gesig gewas met hierdie water. En weet julle maats wat? Hy kon weer sien. Hy kon sien. Dalk eers in sy lewe kon hy gesien het. En die Fariseërs was geestelik blind geweest. Hulle wou nie glo dat God vir Jesus gestuur het dat Jesus God se seun was nie. Hulle wou dit geglo het nie. So, hulle het met hierdie man gestry. Hy het vir hulle gesê, maar Jesus het my aangeraak. Jesus het vir my laat sien weer. En hulle het met hom gestry gesê dit kan nie wees nie. En hierdie man, hierdie blinde man wat blind was, het vir die Fariseërs man, net iemand wat van God af is, kan so 'n wonderwerk doen. Weet julle wat? Hulle is so kwaad geskom dat ons met die kerk het gejaag het. Want hoe kan hy nou sê, hulle het nie geglo dat Jesus is God se seun nie. Maar weet julle wat, maats, hierdie man het in Jesus geglo en hom aanbid. Hy het gesien, Jesus het sy oë aangeraak, Jesus het die lig uit sy oë aangeraak het. Jesus het ook gekom en sy lig in hierdie man se donker hart kom skyn. En dit kom lig maak op hulle in sy hart. Dis ons kon vergewe, om 'n nuwe mens kon maak. En hy het geweet hy het die ewige lewe. Jesus het sy lig en sy lewe kom skyn. Nou maats, die Fariseërs het hulle donker sonder lewe gebly. Hulle het nie Jesus gevra om sy lig en lewe te skyn nie. Hulle het hulle donker, donker sondige lewe gebly. Nou maats, jy by plaas is en hulle sit al die ligte op die plaas af, die huisligte af. Dit was mos baie donker daar op die plaas, nê.
Daar is dus in die dorpstraat ligt waar die licht bykie, waar die pad verhelder en is pikke donker op die plaas die licht af is. Al die kan sê die sterretjies bo het so mooi helder skyn. Nou maat, net soos sonde maak jou lewe so donker ook. Maak jou lewe donker, so donker, jy kan nie sien wat Jesus, hoe Jesus wil hê jy moet lewe nie. Maar dan kom Jesus met sy lig en hy skyn in jou lewe in. Hy maak het lig en helder. Het verlig alles in jou lewe. Ek kan nie vir sien, duidelik sien hoe Jesus wil jy moet lewe, want hy van jou verwag. En hy verwag van jou om na hom toe te kom. Om ons te vergewe. Om ons te bely vir hom, dat hy ons kan vergewe en jou sy kind te kan maak. Dan wys hy vir jou hoe hy wil hê jy moet leef. Nou maat, dan, as jy Jesus gevra het in jou lewe te kom en jou, hy jou sy kind kan maak, en jy ons vergewe het, dan moet jy in die se lig wandel. En dit is hier die Bybel te lees. Psalm 119 vers 105 sê, U word sy lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Nou maat, onthou, Jesus is die brood van die lewe, net hy kan hy hongerplek in jou hart kom versadig. Hy hongerplek kom versadig in jou hart, wat in jou hart is. Net hy kan jou sonde vergewe en vir ewige lewe kan kom gee. Want hy Jesus is die lig van die wêreld en hy skyn sy helder lig in jou lewe in. En hy kom maak vir jou nuut. Baie dankie maat. Kom ons bid gou saam. Here Jesus, dankie dat ons vandag hier toe kan kom en kan kom leer wat U vir ons in die kruis gedoen het, Here. Dat U die brood van die lewe is wat ons honger magies kom, wat ons honger harte kan kom stil maak, Here. Ons sou ons kan vergewe. En dankie dat U die lig van die wêreld het wat ons lewe inskyn en vir ons U kind kan kom maak. Dankie daarvoor, Here. Ons bid in Jesus naam alleen. Amen. Dankie, maats. Vandag sing ons Jesus loves me. Jesus loves me, this I know. Jesus loved the little girls with their dresses and their curls, and he loves the little boys even though they make a noise. Julle sal gou hom hoor, klink hy. Kom ons sing ons saam. Jesus loves the little girls with their dresses and their curls, and he loves the dogtertjies met julle rokkies en julle krullare en seuns al maak julle geraas. Kom ons sing om lekker hard nog een keer saam. Jesus loves the little girls with their dresses and their curls, and he loves the little boys even though they make a noise. Yes,
is vakantie op die plas. Halleluja, en op die plas is daar een skaap. Halleluja, met een meme hier en een meme daar. Hier een mee, daar een mee, waar al is een meme. Het is lekker op die plas. Halleluja. Goeiemôre maats, ek hoop het gaan sommer baie goed met julle elkeen en welkom terug by deel 2 van ons story Skatte in die sneeu. Gister het ons begin met die story en ons het vir Annette en Dani ontmoet. Ons het gehoor hoe Annette vandat Dani gebore is, vir Dani moes groot maak. Ons het ook gehoor dat Dani 'n kaartjie gekry het vir sy verjaarsdag en ons het geëindig waar hulle lees oor die hemel en waar Annette besef, maar sy is kwaad in haar hart vir Lucia. Nou maats, ek hoop julle is opgewonde om te hoor wat vandag in die story gebeur. Nou soos julle kan onthou, is dit baie koud in Switserland. En die maatjies in Switserland, as hulle skool toe gaan, ry op 'n slee, dan gly hulle vinnig by die berg af, met hulle slee op pad skool toe. Nou een oggend, terwyl Lucian op sy slee skool toe ry, sit hy en dink aan Annette. Annette hou nie baie van hom nie, hy weet dit. Maar as hy dink aan die kwaad in Annette se hart teenoor hom, dan besef hy, hy hou net nog minder van haar. Sy is hierdie typiese blonde dogtertjie met mooi blou oë en hy is maar net die ou eenvoudige donkerkop seun wat niemand van hou nie. Annette kry altyd die beste punte in skool. Oh, hy hou niks van daardie meisie nie. En al die kinders hou ook van Annette want sy kan mos nooit niks verkeerd doen nie en hy is al ewig in die moeilikheid. En dan Lucian se lewe is maar hartseer. Hy kry nie tyd eers om saam met die maatjies te speel nie. Hy het nie 'n pa nie. En sy ma het hom baie nodig op die plaas. Hy moet gereeld allerhande werkies doen. En al die seuns by die skool het die mooiste skaatse. En kyk hoe lelik is sy ou skaats waarmee hy moet skool toe ry. Hy besef Annette hulle is ook arm. Maar haar pa is lief vir haar en sy het haar ouma wat lief is vir hulle en hy kan nie verstaan nie, maar ten spyte van alles is Annette altyd gelukkig. Hy kan nie dit verstaan nie. En die feit dat sy in haar moeilike omstandighede altyd gelukkig is, maak dat hy haar sommer meer haat. Lucian dink aan al hierdie dinge terwyl hy skool toe skaats. Hy is so in gedagte dat hy nie mooi kyk waar hy ry nie. Naby Annette hulle se huis is daar 'n kruising in die pad. Lucian skaats en dink aan Annette en die volgende oomblik sien hy hier kom Annette aan hulle kant van die pad af. Lucian gly te vinnig en hy kan nie stop nie. Toe hy hom weer kry, ry hy kabloeks binne in Annette se skaats vas. Ag nee, dink hy. Daar val arme Annette oor die paadjie in 'n sloot met haar skaats en al. Jou simpel donkie, kan jy nie kyk waar jy gaan nie? Skree Annette. Lucian voel bietjie sleg. Hy het regtig nie bedoel
om vir Annette in die sloot in te stamp nie. Jy is vreeslik! Hoekom moet jy altyd my boelie? Skree Annette. Lucien klim stadig van sy slee af en hy stap na Annette toe. Hy wil net uitstrek om haar uit die sloot uit te trek, toe sê Annette. Nee man, ek soek nie jou hulp nie. Annette is so kwaad. Sy gleer net van Lucien aan. Toe, laat jy wegkom, skree sy vir hom. Lucien skrik so groot, hy klim maar liewers op sy slee en daar vat hy die pad verder skool toe. Daar lê Annette stoksien alleen in die sneeu. Hoe gaan sy nou uitkom? Sy druk en skuur en grou en uiteindelik na groot gespartel kom sy uit die sloot uit. Haar hele lyfie is nat, haar hande is stikkend van die sneeu en haar boeke is sopnat. Toe Annette uiteindelik by die skool kom, roep die skoolhoof haar in. Wat het met jou gebeur, my kind? Vra die skoolhoof. Annette gaan sit langs die skoolhoof se tafel. Sy voel hoe lekker warm dit daar binne is. Haar hele lyfie is ijskoud. Dit was Lucien, skree sy. Hy het my omgestamp van my slee af en hy het my net daar in die sloot gelos. Hy wou my nie eens help nie. Die hele skool hoor oor Lucien en wat hy gedoen het. Almal kyk vir Lucien met 'n kwaai kyk aan. Hoe kon hy dit doen? Annette is die mooi dogtertjie. Niemand dink sy sal jok oor 'n saak nie. Sy is dan so dierbaar, het sy nie dan haar boetie alleen groot gemaak nie. Ag, almal dink die son, maan en sterre van Annette. Maar God weet wat in Annette se hart aangaan. God weet dat Annette so pas 'n leuen vertel het. Hy weet ook dat daar haat in haar hart is en dat sy niks van Lucien hou nie. Die skoolhoof kom in die klaskamer in met 'n lat. Buk Lucien, jy verdien 'n pak sla. En daarvoor almal kry Lucien die pak sla van sy lewe. Lucien se hart is baie seer. En daardie middag toe hulle huis toe stap, is daar hartseer in Annette en Lucien se harte. Hulle weet wat hulle in hulle hart koester is verkeerd en dis sonde. Die Bybel sê ons moenie kwaad word en haat nie. Maar nie een van hulle wil ophou met hierdie sonde nie. Aan die einde van die dag toe hulle huis toe stap, is Lucien die laaste een om huis toe te gaan. Hy wil nie met enige iemand praat nie. Sy hart is seer en omgekrap. Hy weet hy het nie as prins vir Annette in die sloot gestamp nie. En nou moes hy nog pak sla kry daarvoor. Dis sy wat nie sy hulp wou gehad het nie. Maar eintlik voel hy bietjie lekker oor dit gebeur het. Daardie simpel meisie dink hy. Hy voel nie jammer oor wat gebeur het nie. Terwyl Lucien terugskaats huis toe, is hy weer diep in gedagte. En toe hy amper by die huis kom, sien hy daar teen Lucien, ag teen Annette se huis se paadjie, speel klein Dani. Hy is besig om 'n sneeuman te maak. Maats, het jy al ooit 'n sneeuman gemaak? Jy rol diep groot balle en dan pak jy hulle op mekaar. En heel laaste sit jy sommer 'n wortel in vir sy neus. En dis presies wat Dani besig was om te doen. Sy sneeuman was byna klaar. Hy moes nog net die wortel insit vir die neus. Hy was op pad om vir Annette te roep om te kom kyk. Maar toe Lucien verbykom, spring hy van sy slee af. Hallo Dani, maak jy 'n sneeuman? Sê hy. Ja, ek maak een. Ek gaan nou vir Annette roep om my sneeuman te kom kyk. Ha, dis wat jy dink, sê Lucien. Lucien hardloop na die sneeuman toe en stamp die sneeuman om. Hy skop die laaste stukkie van die sneeuman wat nog staan op en hy sê, ha, wat se sneeuman gaan jy nou vir hom wys? Nee, skree Dani, jy is simpel, jy is 'n boelie, skree hy. Net toe kom aan
meisie uit. Sy het gesien wat gebeur het. Lesham, skree sy, jy beter maak dat jy wegkom. Hoekom geniet jy dit so om my en my boetie te boelie? Toe, laat jy wegkom. Lucian spring op sy slee en gly vinnig huis toe. Annette vat vir Dani by die hand en stadig stap hulle na hulle huis toe. Toe hulle in die huis kom, wag papa vir hulle. Papa maak die deur oop en sê, kom in my kinders. En soos wat Annette by die huisie instap, kyk sy agter toe en sien die pragtigste mooi sonsondergang. Die kleure is net perfek geverf. Sy dink aan God en die hemel en sy wonder of dit so mooi in die hemel ook is. Nou dat sy dink aan die hemel, voel sy skoon ongemaklik. Hierdie sonde in haar hart is besig om al hoe groter en groter te word. En sy weet dat sy nie met hierdie sonde in haar hart hemel toe kan gaan nie. Sy sal nie kan wees in die hemel by haar mama, as sy aanhou met hierdie sonde in haar hart nie. Maar om verskoning of om vergifnis te vra, kan Annette nie. Sy lê en dink aan wat Lucian aan haar boetie gedoen het, en sy wonder, hy sal daarom seker nie een keer haar boetie seer maak nie. As hy doen, voel sy skoon jammer dat sy vir die skoolhoof vertel het van wat Lucian gedoen het. Dalk moes sy eerder stil gebly het. En maats, weet julle, so het tyd verby gegaan, en Lucian en Annette het net minder van mekaar gehou. Daar was konstante bekleierij tussen die twee. Maar tyd het verby gegaan, en kort voor lank is die winter verby. Die sneeuw het begin smelt en die blommetjies het begin uitkom. Al die kinderse harte was opgewonde, want lente was toch net die beste tyd van die jaar. Dan kan hulle baljaar as daar nie sneeuw buite is nie, en hulle kan speel tussen al die nuwe blommetjies. Nou Dani was ook mal oor lente, en sy kaaikie, Klaas, was net so lief vir die lente. Eendag, toe daar nog net 'n paar blommetjies buite was, het Dani besluit, hy en Klaas gaan bietjie buite stap. Hulle wil gaan blomme pluk vir Annette. Hulle moes 'n entjie teen die berg opstap om blomme te kry, want daar was nog nie baie blomme wat oopgegaan het nie. Dani het opgestap teen die berg en al die pad agterna was sy ou kuikie Klaas. Uiteindelik kry hulle blomme. Klaas het op 'n muurtjie gaan sit, want hy hou nie daarvan dat die sneeu sy voete nat maak nie. Maar maats, hierdie muurtjie was teen 'n steil afgrond, so kaaikie moes versigtig sit, want as hy daar sou afval, sou dit groot moeilikheid veroorsaak. Dani pluk versigtig blommetjies, maar terwyl hy blommetjies pluk, sien Lucian hom raak. Dink Lucian, dalk is vandag my kans om bietjie vir Dani en Annette terug te kry. Lucian loer oor sy skouer. Niemand sien hom nie. Hy hardloop vinnig na Dani toe. Hy gryp die blomme uit Dani se hande uit en sê, vir wie is die blomme nogals? Vir Annette, sê Dani, ek het al die pad hier opgeklim om spesiaal vir haar blomme te pluk. Lucian gooi die blomme op die grond en trap met sy voet hard daarop. Ha, Annette is 'n simpel meisie, en sy verdien nie hierdie pragtige blomme nie. Sy is so dom, sy sal nie eers weet hiervan nie. Dani se hart klop vinnig. Ek gaan my pa sê, sê Dani. As jy jou pa sê, sê Dani, is daar groot moeilikheid. In daai oomblik sien Lucian vir Klaas, die kaaikie, op die muur sit. Hy hardloop na die kaaikie toe. Hy gryp die kaaikie in sy hand en hy hou die kaaikie oor die afgrond. As jy nie beloof dat jy nie jou pa gaan sê nie, sê Lucian, gaan ek jou kaaikie teen die afgrond afgooi. Dani se hart klop nou baie vinnig. Dis sy gunsteling kaaikie wat hy vir sy verjaarsdag gekry het. Lucian kan ons nie die kaaikie by die afgrond afgooi nie.
In steede daarvan om te beloven dat hij niet zijn pa zal zijn, begin Dani bij woeste sy verloosen klap en boks tegen sy been. Los my kaaikie, los my kaaikie. In die oomblik raak Klaus ook bietjie ongemakkelijk en hy kap kap met sy pootjie na Lucien se hand. Lucien skrik en sonder dat hy besef wat hy doen, los hy die kaaikie. Toe gly die kaaikie by die afgrond af. Dani se hart bons nou op die vinnigste. My kaaikie, skree hy vir Lucien, hoe kon jy dit gedoen het? En voordat Dani kon dink wat hy doen, klim Dani teen die muurtjie op en klim oor. Hy wil sy kaaikie mos nou red. Kom terug, Dani, skree Lucien, jy sal self by die afgrond afval. Maar Dani luister nie. Hy sien sy kaaikie sit daar teen die rand. Hy het daarom nie tot onder geval in die rivier nie. Dani klim versigtig. Hy wil mos sy kaaikie red. Maar maats, net toe, gly Dani se voet en daar val hy self teen die afgrond af. Oh, wat het nou gebeur? Dink Lucien. Hy hou sy hande voor sy gesig. Wat het hy nou gedoen? O, Dani het seker nou by die rand afgeval tot onder in die rivier en hy is sekerlik besig om te verdrink. Wat gaan ek nou doen? Dink Lucien. Hardloop weg. Niemand sal weet nie, oor Dani, 'n gedagte in sy kop. Ja, hy beter so vinnig as moontlik wegkom. Niemand sal weet dit was hy nie. Lucien hardloop vinnig huis toe. Hy los vir Dani in die moeilikheid. Maar toe hy by die huis moet inkom, is Lucien se hart so swaar. Hy kan nie sy ma in die oë kyk nie. Hy het 'n verskriklike ding gedoen vandag. Is hy dalk nou 'n moordenaar? Is Dani dalk nou dood? Lucien draai om en hardloop na die skuur toe. Toe hy in die skuur kom, klim hy teen die leer op en gaan lê binne in die hooi. Lucien kan nie help nie, maar die trane kom. Hy lê op die bed en huil. Wat het met Dani gebeur, wonder hy? Maats, as julle wil weet wat met Dani gebeur, beter julle môre luister, dan sal ek julle vertel. Lekker middag, bye! Ek hoop dit gaan sommer baie goed met julle allemaal. So enige een wat van julle wat sê, oeh, ek is nou so honger, ek het so lus vir 'n lekker vars gebakte broodjie. Sien die lekker vars brood, hoe lekker is 'n vars brood met regte egte plaasboter en lekker konfyt op. Sjoe, vir enige een wat honger is, sal dit mos nou baie, baie lekker wees. Nou in ons versie wat ons vandag leer, lees ons van brood wat versadig, meer as die aardse brood wat jou hongerpyne wegvat. Maar nou ja, kom ons kyk of ons die versie kan kry. Nou soos julle kan onthou, Johannes 6 vers 35, dit is die adres van die versie. Waar kry ons dit in die Bybel? Nou ek het dit reeds vooraf opgesoek, maar van die van julle wat die Bybel by jou het, as jy gaga ook wil opsoek, onthou, Johannes is in die Nuwe Testament, so dit is meer na die einde van die Bybel. Ons het Matteus, Markus, Lukas en dan Johannes, dis die vierde boek in die Nuwe Testament. En dan gaan ons na die verskillende hoofstukke, hoofstuk 6, en dan kry ons versie 35. En ons lees daar, Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie, en wie in my glo, sal nooit dors kry nie. Wat 'n wonderlike belofte! Jesus sê vir sy disippels, as julle in my glo, sal julle, ekskuus tog, hy sê ek is die brood van die lewe. As jy na my toe kom, sal jy nooit honger kry nie. Sal dit wonderlik wees om nooit honger te kry nie.
En as ons in hom glo, sal ons nooit weer dors kry nie. In die wêreld sien ons baie keer hoe mense honger kry. Honger na iets wat die leemte hier in die hart kan bevredig. Ons soek iets wat ons gelukkig maak, wat soos 'n honger is wat in ons hart is. Maar Jesus sê, hy is daardie brood, die brood van die lewe. En hy sê dat as ons na hom toe kom, sal ons nooit weer honger kry nie. En wie in hom glo sal nooit weer dors kry nie. Nou ons gaan vandag na die eerste gedeelte van hierdie versie leer, waar dit sê, en ek gaan dat ons dit gou-gou almal saam lees. So kyk na die skerm hierso, en dan lees julle saam met my Johannes 6 vers 35. Die eerste gedeelte, so ons gaan sê, Johannes 6 vers 35a. Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. So kom ons lees dit gou-gou weer. Johannes 6 vers 35a. Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. Nog 'n keer. Johannes 6 vers 35a. Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. Dis nie 'n baie moeilike versie om te onthou nie. Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. So Jesus is die brood. Wat moet ons doen? Ons moet na hom toe kom. En wat gebeur dan? Ons sal nooit weer honger kry nie. Goed, gaan julle probeer om dit weer 'n keer saam met my op te sê. Johannes 6 vers 35a. Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. Goed, kom ons maak dit gaga bietjie moeiliker dat ons kyk of ons dit kan onthou. So van ons woorde gaan ons 'n bietjie wegvat, dan kyk ons of ons dit nog steeds kan opsê. Ek gaan nou gaga saam met julle opsê, dan gaan ek dit nog 'n keer sê, dan wil ek hê julle moet dit hardop sê daardie woorde wat toe is, gaan ek stil bly en kyk of julle kan onthou. Goed. Kom ons probeer weer. Asse Johannes 6 vers 35a. Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. So waar staan dit? Johannes 6 vers 35a. Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. Goed. Kom ons maak dit nog so 'n bietjie moeiliker. Dan kyk ons of ons dit nou kan opsê. Goed, kom ons probeer weer. Johannes 6 vers 35a. Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. Goed, mooi, julle kom mooi reg. Kom ons probeer nog 'n bietjie woorde weg te vat. Kom ons sien watter sal ek nou wegvat. Ons maak dit 'n bietjie moeiliker. Hier sal na die einde se kant toe. Goed. Kom ons probeer weer. Johannes 6 vers 35a. Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. Ja! Dink julle ons kan dit nog 'n bietjie moeiliker maak? As ek nou nog woorde wegvat, dink julle julle sal onthou wat die versie sê? Kom ons probeer gou-gou weer. Ons maak nog 'n paar woorde toe. Kom ons vat daardie woordjies weg. En kyk ons probeer om gou weer 'n keer opsê. Johannes 6 vers 35a. Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. OK, laaste skaapie op die bord sit en dan hoop ek almal kan hom opsê.
want nou is al ons woorde omtrent heeltemal toe. Goed, kom ons probeer weer. Johannes 6 vers 35a. Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe, wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. Ek is seker, ons allemaal ken nou die versie. Gaan julle om gou-gou saam met my probeer opsê. Ek wil net kyk of ek om die hele versie kan wegvat, dan kyk ons of ons dit nog steeds kan opsê. Aha, daar is nog een versie, kom ons vat hom ook weg. Daar sy, sê gou-gou saam met my die versie nou op. Johannes 6 vers 35a. Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe, wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. Ek is seker julle ken hom nou almal, en ek sal graag wil hoor hoe julle hom vir my kliphard opsê, sonder 'n foutjie. Dit is 'n kosbare versie, onthou, as ons na Jesus toe kom, sal ons nooit honger kry nie, want hy is die brood van die lewe. Net vir oulaas, kom ons sê hom nog een keer op. Johannes 6 vers 35a. Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe, wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. Jesus sê, ek is die lig vir die wêreld, ek kom jou wys, hoe lyk God se hart. Jesus sê, ek is die goeie herder, ek is die een wat jou hand wil kom vat. Ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die ingang, die blink môre staan, ek het jou lief. Dit is die waarheid, en ek is nabij of vol ek ver. Ek is. Jesus sê, ek is die ware druifstok, my vrug is soet, ek doen God se wil. Jesus sê, ek is die brood van die lewe, ek is die een wat jou honger sal stil. Ek is. Die begin, ek is die einde, ek is die lewe, dwarsdeur die dood, ek het jou lief, dit is die waarheid, ek is Messias, die Seun van God, ek is. Dit is die waarheid, Jesus sê ek is sy hand se punt, ek is.